Die Karoo mense is anderster. Hulle is meer op 'n manier konservatief in hul hulpbronne, in water gebruik byvoorbeeld, en in kos en in alles. Hulle leef nie spandabelrig en lewe gaan nie oor ego en oor kyk na my huis en my motors en so voort sien. So ons het nie regtig ook al groot statusverskille in goeders nie. Omdat ons almal oomblikke ervaar wat die lewe verander. Kry Braaitrak, lewensdekking wat verander soos jou lewe verander.